tyd. Tyd. Tyd is die een waardevolle kommoditeit wat ons allemaal het, maar ons het nie allemaal dieselfde hoeveelheid nie. Van ons is al verder op die pad, van ons is jonger op die pad. Die feit dat jy jonk is, wie van julle is allemaal onder 25? Steek gou op die hande. 25, allemaal jonger is 25. Ok, die feit dat jy jonger is 25 is, waarborg nie een lang lewe nie. So ek, jy moet ook verantwoordelikheid aanvaar vir die tyd. In Efesiërs 5 vers 15 tot 17 lees ons, wees baie versigtig hoe julle lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandige, sê Paulus. Dan sê hy verder in vers 16, maak die beste gebruik. Lees hom saam met my op die telling van 3 vanaf vers 16. 1, 2, 3. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Ons lewe. Ok, so maak die beste van elke geleentheid. Sien, almal van ons vat tyd en jy ruil dit vir iets anders. Elke dag. Jy kom vanoggend, jy het hier kom sit, jy gaan 'n uur ruil vir geestelike lering en vir aanbidding. Jy ruil dit nou vir 'n ete. En môre gaan jy 8 ure daarvoor ruil vir 'n pakkie peanuts. Okay, dis net 'n grapie, hoor. En dan elke dag, ek en jy, dis 'n kommoditeit, dis 'n waardevolle produk wat ek ruil vir ander waardevolle produkte. Partykeer mors ons dit, nê? Partykeer gebruik ons dit verkeerd en is ons nie verantwoordelikheid nie. En dis hoekom die uitdaging wat ek en jy vir mekaar moet sê is, hoekom is ek en jy hier en nie in die hemel nie? Die Here het ons 'n sekere hoeveelheid tyd gegee en ek moet 'n rentmeester wees van daardie tyd en ek moet versigtig wees waarvoor ek dit uitruil. Want ek is die verantwoordelike persoon daarvoor en ek het net 'n sekere hoeveelheid. Jou tyd, almal van ons wat hier sit, se tyd is besig om uit te loop. En hier is die ander kant. Almal van ons het 24 ure 'n dag. Dit was waarvan Adam gewees. Adam het net 24 ure 'n dag gehad. Moses het net 24 ure 'n dag gehad. David het net 24 ure 'n dag gehad. Jesus het net 24 ure 'n dag gehad. Ek het net 24 ure 'n dag en jy het net 24 ure 'n dag. Sê net gou vir die ou langs en jy het net 24 ure 'n dag. Okay. So alhoewel ons nie almal ewe lank gaan lewe nie en alhoewel nie almal van ons eweveel tyd oor het om te leef nie, weet ons hierdie een ding. As die Here my vandag gun, het almal van ons dieselfde hoeveelheid tyd en ek moet verantwoordelikheid aanvaar daarvoor. Moses het hierdie mooi woorde gebid. Moses skryf, wie van julle het geweet Moses het ook 'n psalm geskryf? Nou het ek julle ietsie geleer. Hy het Psalm 90 geskryf en hy sê, Here, leer ons dat ons daar so gebruik dat ons wysheid kan bekom. Leer my Here om my tyd met wysheid te benut. Heer my Here, hier is 'n gebed wat ek en jy kan bid. Ons kan by die Here gaan en sê, Here, U gee my nog 'n 24 uur. Wel, dalk nie 'n hele 24 uur nie, maar U gee my nog tyd en ek wil dit gebruik. Ek wil dit optimaal gebruik. En daarvoor moet ek en jy 'n buffer inbou dat my lewe nie so vol met allerlei dinge is dat ek nie kans het om te gaan luister by die Here se voete nie. Stem julle saam? Die Psalm misskryf, Psalm 119 vers 37 sê, weerhou my van 'n nuttelose lewe. Sê gou nuttelos? Niemand wil in die einde van sy lewe kom en sê, yes, ek het dit reg gekry, ek het 'n hele lewe gemors nie. Haha, probeer dit wen. Niemand doen dit nie, sê. Dit is stupid. Nee, ons wil allemaal die beste maak van hierdie lewe. En daarom moet ons Moses se woorde ter harte neem om te sê, Here, leer my dat ek nie 'n nuttelose lewe het nie, dat ek op U pad kan loop wat U vir my wys. OK, so, bou veilige marges in jou lewe in, bou veilige marges in jou kalender in, maak tyd dat jy seker is, die hele skepingsorde, 6 dae sal jy werk, die 7de dag moet jy rus. Wat doen God? Hy gee ons die opdrag om marges in ons lewe in te bou. Ek weet, hier's mense vanoggend hier, wat jy weet jy kry nie genoeg slaap nie. Jy weet jou program, as iets skeef loop, dan gaan jou hele kaart huis in mekaar inval. En dalk moet jy vanoggend voor die Here gaan sit en sê soos Moses, Here, leer my om my tyd so te bestuur dat dit U sal eer, want ek is 'n rentmeester. Maak tyd sodat die Here jou kan gebruik. Die Here kan my en jou nie gebruik as ons program so vol stop met allerlei dinge nie. Dan maak ek en jy soos die priester en soos die leviet. Hier is die Here se werk. Nou, ek het dit nie nou tyd nie. Here, U weet, die verskoning wat ons lief is om te gebruik, maar die Here weet, Nee? Die Here weet, ek sukkel hiermee, die Here weet. En dan moet 'n plek in my lewe kom wat ek sê, nee, die Here die finale sê. So,
Op die einde van die dag behoort my tyd aan wie? Elke dag wat ek en jy het, behoort aan die Here. Nee, iemand het gesê dit behoort aan God hierso. Dit behoort aan God. Al my tyd behoort, en Jesus Christus het aan die kruis gesterf, dat ek en jy, hoor nou hierdie mooie theologiese stelling, 'n Christus-sentriese lewe kan leef. Skryf dit neer. 'N Christus-sentriese lewe kan leef. En dis hoe ons moet lewe. Ons moet verstaan dat my lewe moet ingeprop wees by die kruis. Ek moet verstaan dat my lewe is nie net bedoel om hier uitgeleef te word soos 'n emmer water wat op die gras uitgegooi word nie. My lewe is bedoel om uitverkoop te word aan Christus. Amen.